gou saam met my op. Staan gou saam met my op. Ons gaan ons Bybels lekker hoog hou in die lig en ons gaan lekker hard saam praat. Sê saam met my asseblief. Lekker hard, asof jy dit bedoel. Is jy reg hiervoor? Is jou Bybel in die lig? Sê lekker hard saam met my. Dit is my Bybel. Ek is wat dit sê ek is. Ek het wat dit sê ek het. Ek kan doen wat dit sê ek kan doen. Met my mond bely ek. Met my hart glo ek. Dat Jesus die Here is. Amen. Amen. Baie dankie. Jy kan sit.